Willebees het 'n realiteitsreeks, 13 verskillende episodes, 13 avonture. Op 'n manier wil ons terugkom en dankie sê as 'n brand en sê dankie vir die ondersteuning en hoe ons dankie sê is, ons wil dit op 'n manier aanbied dat daar nie een wenner uitstap uit 'n realiteitsreeks en hy kry nou alles die groot prys op die einde van die dag nie. Ons wil op 'n manier dankie sê dat daar 'n klomp ouens wat ingeskryf het kan wegstap met 'n sertifikaat met iets wat hy kan doen hierna. Dat dit werklik hy kan hier uitstap en sê die was my die moeite werd geweest. Ek is gekwalifiseer en dit was nie net 'n dit was kwai van en dit was lekker, maar dit was regtig die moeite werd. Hier is my sertifikaat en ek kan iets met hom doen. En ons is baie dankbaar vir ons borgers want dit kos jou niks. En al wat jy moet doen is jy moet net inskryf. Gaan na www.wildebees.co.za, skryf in vir jou avontuur en word deel van die trop.